dankie dat jy vanmorgen weer na my luister. En vanmorgen wil ek jou vra om verby dit te kan kyk wat verkeerd is, of die kwaliteit is van hierdie video, want dit gaan nie vanmorgen oor dit nie, dit gaan vanmorgen oor gehoorzaam te wees in die opdracht van die Heilige Gees. En ek het aanvankelijk een ander boodskap gehad wat ek vanmorgen wil opneem, maar terwyl ek in my bidkamer is vanoggend en ek aan bid, het Heilige Gees my oortuig om een ander boodskap op te neem vanmorgen. En daar was my ernstheid om hierdie ding op te neem vanmorgen, en ek wil gehoorzaam wees daaraan. En ek wil jou vertel van iets wat gister met my gebeur het, wat geen noemenswaardigheid het nie, maar vanoggend gebruik die Here dit om vir my een les te leer. Sien, gister terwyl ek in my bidkamer sit, is die deur toe, en Kylie en Jaden, hulle soek na my, en ek hoor hoe buitenkant toe roep hulle na my. Ek hoor hoe soek hulle na my, want hulle is oorhaas rond, dan voor die motorhuis, en dan is hulle onder die stoep. En uiteindelik toe kom hulle en hulle klopje aan die deur, en ek hoor hierdie twee geklopjes aan die deur. En ek maak dit oop, en daar staan die tweekies voor die deur, en ek laat hulle inkom, en hulle kuier lekker saam met my. Jy sien, ek wil jou vat vanmorgen na skrif toe, wat die Here hierdie selfde ding vir ons verduidelik. Dit is in Lukas 11, hier van vers 9 tot 12. Hy sê, en ek sê vir julle, bid en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal vind. Klop en vir julle sal oopgemaak word. Want elkeen wat bid ontvang, hy wat soek vind, en vir hom wat klop, sal oopgemaak word. En vir watter vader onder julle, sal sy seun 'n brood vra, vir hom 'n klip gee. Of ook 'n vis, en hy sal hom in plaas van 'n vis 'n slang gee. Of as hy 'n eier vra, hom 'n skerpioen gee. As julle dan weet wat sleg is, weet om goeie gawes aan julle kinders te gee, hoeveel te meer sal die hemelse Vader die Heilige Gees gee aan die wat om dit bid? Jy sien my vriend, ek wil jou vanmorgen iets vertel. Hierdie twee kleintjies het nie opgehou nie. Hierdie twee kleintjies het aangehou roep, pa, pa, pa. En pa was dalk stil gewees in die bidkamer, maar hulle het aangehou soek ook. En uiteindelik het hulle by die deur aangekom waar hulle geklop het. En daar is vir hulle oopgemaak. Daar het hulle my gevind. Daar het hulle ingekom en was hulle ingenooi. En het ons saam gekuier. Ek wil jou sê vanmorgen, miskien is jy dalk al moeg geroep. Miskien is jou keel al Jesus vanmorgen geroep. Miskien het jy al oral gesoek. Ek wil jou sê, daar is een deur. Dis Jesus Christus. En as jy vanmorgen gaan en jy klop aan daardie deur, wil ek jou verseker, hy sal oopmaak vir jou. En jy sal ingaan en jy sal 'n maaltyd met hom hê. Jy sal iets ontdek wat hy vir jou as 'n individu voorberei het. Jy sal saam met hom aan 'n tafel kan sit en jy sal eet dat dit wat jou gees, siel en liggaam nodig het. En ek wil jou vanmorgen aanmoedig. Ek wil jou vra vanmorgen. Wanneer laas het jy geroep? Wanneer laas het jy gebid na hom toe? Ek wil jou vra, wanneer laas het jy hom gesoek oorals? Het jy ander goed bykie neergesit en hom gesoek? Wanneer laas het jy aangehou klop en klop en klop? Ek wil vir jou sê vanmorgen, dat daar kom ook 'n tyd, en Lukas 13 vertel vir ons dit. In Lukas 13, 25 sê hy, wanneer die eienaar van die huis opgestaan en die deur gesluit het, en jylle begin buitenkant staan en aan die deur klop en sê, Here, Here, maak vir ons oop, sal hy antwoord en vir jylle sê, ek ken jylle nie, waar is jylle vandaan nie? Jy sien, as ek gister besig was en ek het opgestaan om die deur te gaan sluit, dan was ek op 'n plek wat ek op wil opneem of ek was met die Here besig, en dan sal ek hierdie deur nie oopgemaak het. Maar daar was 'n tyd vir hulle gewees wat hulle nog kon inkom. En ek wil jou vanmorgen vra, ek wil jou aanmoedig, ek wil by jou smeek eintlik vanmorgen, staan op en klop aan die deur, voordat die eienaar van die deur opstaan en die deur sluit van binnenkant af. Jy sien vriend, want wanneer daardie deur gesluit is, kan ek en jy soek en bid en klop, soveel as wat ons wil, die eienaar het die deur gesluit. En dan ken hy nie meer die wat buitenkant staan nie. Hoe lyk het vanmorgen? Wil jy nie opstaan nie? Wil jy nie vanmorgen in geloof gaan klop in die deur nie? Jy sien die deur staan oop, net as die ark van Noag se deur oop gestaan het.
Maar daar was een dag niet toen Noach die deur toegemaak het, maar toen God zelf die deur toegemaak het. En daar komt weer een dag. En ons geloof dit is niet ver nie. Maar jy het tyd vanmorgen, want die eienaar het nog niet daar die deur gesluit nie. God het nog niet daar die deur toegemaak nie. Die deur Jesus Christus staan vanmorgen nog voor jou en voor mij oop. En wanneer ek en jy in daar die deur ingaan, dan stap ons in iets wat voorbereid is, uniek voor elkeen van ons. Elkeen van Godse kinders kan vanmorgen instap bij God die Vader, deur die Seun Jesus Christus, in een maaltijd met lee. Jy kan vanmorgen heeltemal anders te leven van hierdie dag of verder. Jou hele leven kan vanmorgen veranderen. Jou omstandigheid kan vanmorgen veranderen. Jou geest kan vanmorgen veranderen. Wanneer jij bij hier die deur klop. Niet vanmorgen aan vreemde dieren klop nie. Klop vanmorgen aan die rechte deur. My hierdie twee kleinkies het precies geweet bij wat er deur ek gaan wees. En hulle het by my kom klop. Kom ek bid saam met jou vanmorgen. Ons Hemelse Vader, ons dankie vanmorgen dat ons nog een deur het om aan te klop. Ons dankie vanmorgen wanneer ons roep en soek, dan is hy daar, hy hoor ons. En ek bid vanmorgen Vader vir elke persoon wat hierdie video sal kyk. Vader dat hy hulle laat voorbij die foto op hierdie video kyk, laat hulle voorbij die kwaliteit van hierdie video laat kyk. Here, maar laat hy hulle laat diep insien in die wil vanmorgen Vader. Dat jy een deur daar geplaas het, dat jy Jesus daar geplaas is, en vanmorgen kan ons aanklop, en hy sal vir ons oopmaak, want jy is daar, jy lamp is aan vanmorgen, en ek loof jy vanmorgen, kan bid jy vanmorgen, wanneer ek vanmorgen na hierdie donder weer luister, en die blits sal sien, dan besef ek die grootheid, en die godheid, en die goedheid wat daar is, en wanneer ons by hierdie deur ingekom het, Vader, dan stap ons by die koning van die konings, en ons stap in sy heerlijkheid in. Ons stap vanmorgen in die majesteit in, Vader. En ek bid vanmorgen oor elke persoon wat hierdie video kyk. In die naam van Jesus, Vader, dat hulle die deur sal vind. En dat hulle sal klop en die sal oopmaak, Vader. Ons loof u daarvoor en ons dankie in Jesus naam. Baie dankie, vriend. Mag jy 'n geseënde dag hê.